Ja, vandag lees ek uit die woord uit. Elke oggend lees ek die woord uit die Bybel uit vir my self om te sien wat die boodskap van die Vader af is vir my. En so sit ek en kyk uit die kop uit waar ek koffie uitdrink. Dit was my seun se beker gewees. God makes all things possible. In Markus 10 vers 27 sê die Here vir ons. Maar Jesus het hulle aangekyk en geantwoord: By mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie. By God is alle dinge moontlik. Ja, by God is alle dinge moontlik. Mense, ons moet glo en vertrou in alles wat ons doen in hierdie lewe, dat God alles moontlik maak vir ons. Waar jy voel onmoontlik, niks kan regkom nie, weet God is by ons elke dag. So mamas, glo aan alles wat jy doen om 'n beter lewe te kan maak vir jouself. Sal 'n sukses wees eendag.